baie welkom by vandag se mKidz diens. Dit is so lekker om te weet julle is hierso. Ons hoop julle geniet hierdie lesie. Ons gesels vandag oor ons harte, maat. Wat dink en voel jy? Wat wil jy baie graag hê? Hoe besluit jy wat reg en verkeerd is? God het ons gemaak om te kan dink en droom en voel en onthou en besluit en sekere dinge wil hê. Soms gebeur dit ook dat ons verkeerde dinge dink en besluit en dat ons slegte dinge wil hê. Iets soos, oh, daai maatjie was lelik met my, so ek hoop sy kom in die moeilikheid. Of, mama is so lelik, want sy gee nie vir my 'n lekkertjie nie. As ons harte vol van sulke dinge is, dan voel ons nie lekker nie. Jesus nooi ons om ons harte skoon te maak, sodat ons makliker naby aan hom kan voel en sodat ons nie hoef sleg te voel van allerhande lelike en verkeerde dinge in ons harte nie. Kom ons luister wat sê die Bybel, maatjie. Hallo julle, kom ons lees saam. Matteus 5 vers 8. Gelukkig is almal wie se lewe van binne af net geword het. God sal sorg dat hulle hom met hul eie oë sien. Maatjie, maatjie, kyk gou na hierdie hart op hierdie swart papier. Daar's klomp lelike goed binne in hierdie hart. En as daar sulke goed in ons harte is, dan sukkel ons om Jesus te kan sien en te voel in ons harte en lewens. Jesus help ons mos om ons harte skoon te maak van allerhande lelike dinge en gedagtes en gevoelens. En dan, as hy ons help daarmee, dan kan ons die mooi raak sien. Ons kan die wêreld sien soos wat Jesus wil hê ons moet die wêreld sien. Die mense van die Bybelse tyd het ook geweet hoe belangrik dit is om elke nou en dan te kyk wat gaan hier binne in hulle harte aan. Net soos wat ons dit moet doen. Hulle het vir God gevra, kyk na my hart. En ken my hart, Jesus. Help my om my hart en my hele ek skoon te hou van dinge wat verkeerd mag wees. Maatjie, jy kan ook vir Jesus vra om na jou hart te kyk. Hy wil so graag vir ons help en hy wil hê dat dit goed gaan met ons harte. Hy is mos lief vir ons en hy vergewe ons altyd. Maak sommer so met jou armpies en dan maak jy so dat jy Jesus is lief vir my. Jy kan ook vir Jesus vra, Jesus, kyk na my hart. Maak dit skoon, sodat daar niks verkeerde dinge in my hart bly nie. Die gebedjie gaan nou op die skerm bly, sodat mamma en pappa of tannie en oom saam met jou hierdie gebedjie kan bid. So kom ons bid saam. Is slimmer as my juffrou en hy's by my elke tree. My God is nader as my maatjie. Ek's verbaas oor wat hy gee. My God is liefdevol en nederig en hy's by my elke tree. Daarom sing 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 en dans ek. Sing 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 en dans ek. Jesus, U is lief vir my en ek is lief vir U. Daarom sing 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 en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my en ek is lief vir U. Ja, ek is lief vir U.
sing, sing. My God is sterker as a T-Rex. En hy is groter as die see. My God is slimmer as my juffrou. En hy is by my elke tree. My God is nader as my maaikie. Ek is verbaas oor wat hy gee. My God is liefdevol en nederig. En hy is by my elke tree. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my. Is lief vir u, daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Jesus, U is lief vir my en ek is lief vir u. Ja, ek is lief vir u. Sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing en dans ek. Daarom sing, sing, sing en dans ek. Sing, sing, sing. Maats, bid gerus saam met my. Jesus, dankie dat U ons lief het. Kyk na ons harte, Jesus. Help ons om ons harte skoon van verkeerde dinge te hou. Amen. Pa julle!